Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd saam. En ons is besig om te kyk na wyse woorde, bemoedigende woorde, woorde van hoop vir 2019. Kom ons kyk vandag in Esegiël 36. Hy sê, dan was ek julle met skoon water en julle sal skoon wees. Ek maak julle skoon van julle vuilheid en julle afgode. Ek gee julle een nieuwe hart met die rechte begeertes en een nieuwe gees. Ek vat die ou hart van sonde weg en gee julle een nieuwe gehoorsame hart. Ek gee my gees in julle, sodat julle my voorskrifte sal gehoorsaam en doen wat ek beveel. Hier is een van die ontzettende, lang, mooi beloftes van die Here, waar die Here sê, ek gee, ek gee, ek gee, ek gee. En as jy rarig tyd het en gaan stil sit, dis net unbelievable mooi. Dis net, ek maak jou skoon, ek gee jou nuwe hart, ek gee jou my gees, ek gee jou my wysheid, ek gee jou my voorskrifte. En hier is die woorde wat achter alles staan. Dis die type God wat ons het, dis die type Vader wat ons het. Hy gee meer as wat hy vat, hy gee meer as wat hy vra. Hy haal veiligheid uit, hy haal net dinge uit jou leven uit, wat jou in elk geval sou seer maak, dood maak, en die lewe vir jou ongemaklik sal maak. Hy is net 'n goeie God. En hier is woorde vir jou. In hierdie jaar, wat voorlê, wat van jy staan op die beloftes van Esegiël 36. God sal vir my gee, hy sal voorsien, hy sal my help, hy sal my dra, hy sal my beskerm, hy sal my skoon was, hy gee my sy gees. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie mooi, mooi woorde, hierdie beloftes, wat u sal gee en u sal doen en u sal oprig en sterk maak en nuut maak. Here, u gee baie meer as wat u vat. U doen baie meer as wat u vra. Here, u is 'n goeie God. Mag ons hierdie beloftes glo, mag ons dit sien waar word in ons lewe en mag ons uitkyk om te sien hoe doen u en gee u al u mooi geskenke vir ons. Dankie daarvoor. In Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.